CJ Richards was net 12 jaar oud toe sy kakebeen uit sy mond geruk is in 'n vierwiel motorfietsongeluk. Hy is nou 'n jong man van amper 20 en vandag is die dag wat hy sy nuwe ondertande kry. Ek en my vriend het gery en dit was in die middag gewees en toe ek het open face helmet gehad, hy het 'n full face en toe ons gery toe, eers skielik toe slaat 'n draad ons en toe slaat sy helmet my kaakbeen stuk in en toe kom die draad oor sy helmet en toe ruk hy, toe slaat sy helmet my kaakbeen stuk in, toe kom die draad oor sy kop, toe ruk hy my kaakbeen uit, het my is nog 'n hakie onder, hy is omtrent so uit. Ek het net wakker geword, ek het oor operasie was wat 10:30 die oggend en so was 8:00 aand toe sy slag gemaak van die operasie. En ja, vanaf het ek begin gesond word en alles maar aanbeweeg my lewe. Ja, dokter het eers vir my 'n paar dae na die tyd gesê my kaakbeen is uit. Ja, hy het ek strale geneem, toe kom my ma ook daaraan. En toe sê vir my, hy weet nie hoe om dit te verduidelik nie, en maar jou kind se kakebeen is uit. En toe my vriend se pa gebel om te gaan kyk sy kakebeen daar by die toneel is. En toe my vriend se pa gaan kyk, toe lê die kakebeen op 'n muur so op. En toe die kakebeen weer in 'n sakkie gesit met my ma het dit al halfpad gekry. En ja, vandaar af het hulle weer terug door my dokter toe gevat. En die dokter die kakebeen terugsit en toe is dit soos 'n puzzle wat pas. En toe, ja, toe sit weer my eie kakebeen weer terug en vanaf het weer gesond geword en goed. CJ en sy familie glimlag van oor tot oor toe hy opstaan uit die stoel met sy nuwe tande. Dadelik is dit spieël toe om die pragttande te bewonder. CJ se pa is baie trots op sy seun en baie verlig dat hy nou weer mooi kan glimlag. O, yes, daai glimlag wat hy het, nou, met al sy tande, nou. Jy kan nie glo nie. Soos ek sê, as hy so lag, dan dink ek aan 'n Toyota advertensie van 'n hond wat agter op hy bakkie sit, maar hy het alles. Ons is dankbaar daarvoor. Yes, nee, dit is great, dit is beautiful. Het voel baie anders, het is nie, het voel maar as ek nooit tande gehad het nie. En nou weer skielik het ek tande. So ja, het is maar vreemd nou vir my, maar ek is maar gewoond aan raak aan. Nou.